Hallo almal en welkom by nog 'n episode van die podcast Solo by Maar, die lewe en so. In hierdie episode chat ons weer met Pierre en Hunter van die Heuwels Fantasties. Ons chat spesifiek oor hulle nuwe album genaamd 2021 wat onlangs gelaunch het. Dis op al die platforms, iTunes, Spotify, Deezer, wherever you find your music. Vir die van julle wat die podcast al 'n tydjie luister sal weet, ek is 'n music fanatic en hierdie is volgens my hulle beste werk to date. Hulle is soos 'n goeie wyn dink ek. They just get better. So ek dink waar ander bands so half reminisce oor ou albums of hulle eerste album, voel ek die Heuwels raak letterlik net beter. Ek dink hierdie spesifieke album is by verre die beste een nog. En dit gaan volgens my die essential album op iTunes raak in years to come. Maar ja, die album is super well-rounded. Daar's ietsie vir almal. Dis romanties, maar daar's ook old style punk/rock op. Super cool. En dan vir die mense wat nie weet nie, daar is 'n live album launch wat gebeur môre aand 8:00. Gaan check op die Heuwels se Instagram page. In hulle bio, die link is daar waar jy kan kaartjies koop. Dit gaan amazing wees. Daar soos almal is daar. Dis Pierre, Fransje van Coke. Ja, it's gonna be big. En die setup is super cool. Jy kan op hulle Instagram page gaan kyk wat hulle gedoen het. Dit is 'n hele studio wat hulle uitgekiet het vir die live show. So it's going to be spectacular. So gaan check dit uit as jy nog nie kaartjies gekry het, gaan kry vir jou kaartjies en enjoy die episode. Dit is baie, ek weet nie, waar is jy? Ek is by my ma in Soos, dit is moerkoud, soos in beerdkoud. Wat is die worm off shit? Soapie het vandag vir my fucking video's gestuur, hom wat in die fucking swembad spring vir 2 minute lank. Breathing exercises doen kak. Dink die legitimate ding moet jy soos 'n ysbad hê, kan dit nie. Jesus, maar my swembad is definitely fucking groot genoeg. Maar ja, hyperventilate myself eers en dan Ja, dis so 'n hele endurance ding. So dis nie 'n cleansing of the soul nie. gee my gou 2 sekondes, ek wil net gou melk maak vir my seun. Oei. Ek dink nie dis regtig 'n test aan 'n soul ding nie, nee, maar ek dink 'n klomp dudes doen dit tog vir soos 'n self-bettering tipe ding. Okay. Well, I suppose each to their own nou in hierdie tyd. Ek het dit gedoen in die lockdown en ek na my gym sessies ek in die swembad gespring in die oggend. Rarig. Dis nou verby. Ja, ek mis wel vir die eerste 3 weke van lockdown nou. Ek sien impressive jy gegym het enigstens, dude. It's amazing. Ja, maar was jy nou nie die hele tyd by jou ma in? Nee, ek was by my huis gewees en toe kom ons dit hiernatoe want my ouers wil my kind sien obviously, hulle kleinkind. En toe kom ons agter dit is baie gemaklik as iemand agter jou skoon maak. Fuck yeah. And now we've been here for a week. Yes, dude. Dit is die grootste fucking pyn in die gat. Here. Yes, Ek tree ons het nou maar staat raam, maar ja, ek tree dit. Ja, nee, self. Ek raak so moeg vir een van hulle, man. Toilet skrob is baie tiring. My hakskene het ook vir die eerste keer gekraak. En lockdown. Ek het altyd gedink dit is bullshit. Wat is crack deals? En ek skiem dit is 'n direk evenredig gekoppel aan die hoeveelheid wat mens mop. Nou wat jy duties in skoonmaak? Stofsuig mop. Kan aan my laat. Self. Badkamers. Aan die begin was dit die badkamers, maar die het gelukkig badkamers ook oorgeneem. Ja. Ek het die badkamers gehad in die begin, maar toe word daar vir my gesê dat ek het nie idee wat ek doen nie. Jy kry 'n steamer. Dis wat ek gedoen het. Sê weer? Ons het so steamer, want ons het so 'n quartz carpet vloere. Just get a steamer vir daai fucking badkamers.
Is daai stuff wat hulle op Very maak verkoop? Nee, dit is decent fucking ding. Maar hoe werk dit? Werk dit soos 'n vacuum? ja, dit lyk soos 'n vacuum, maar dan gooi jy like water in en wag jy dat dit pressure opbou en dan as die groen liggie aangaan en dan fucking steam jy Dis nou. baie nie best vir my verhouding. Dis 'n good vibe, man. Baie cool. Maar waartoe gaan die das dan? Dis is in die lig en Ja, dan obviously dit lig al die grime op en shit en dan mop jy dit daarna. right. Yes, it does intend deep cleaning. Platformers, man, like specifically is it a fucking game changer. Ja, my vrou sal dit love. Sy's 'n net freak. Ek's apparently a pig. Ek dink dit is maybe 'n algemene soort van situasie waarin jy jouself Dis weet, ek het actually nog altyd gedink ek's pretty skoon, maar ek is obviously nie. As mens nie 'n tandeborstel gebruik om die wasbak se klein gaatjies oral om te skrob nie, dan that's kind of wow. Yeah, Not good enough. Exactly. Wow. Ja nee, ek wou doen enigiets in hierdie tyd as jy enigstens OCD is, dink ek kak jy nogals af. Ja. So dudes, welcome. Nog episode. En die album is like your background. Thanks man. Ja, ek is besig om die album hard te rook. Ek is besig om in daai pace te gaan wat ek oor soos 'n week of 2 dit glad nie wil hoor nie. Dis vir ons was al 3 weke terug. Nee, dudes, regtig, dit is pretty amazing. Wel, ja, van my kant af althans. Yes, thanks man. Dis beautiful. Dit het 'n super mooi afgeronde ietsie van alles. Ons gaan obviously kom by alles. Ek weet nie of ons tyd gaan om alles te praat nie. Ek het baie vrae. Maar kom ons begin, dude, kom ons begin by die naam. Dit is probably die highlight van die album. Beste naam ooit. Kort voor hierdie album uitgereik is, het ons nog nie tool gehad wat ons het gaan doen nie. Ja. Sê beste wat floating around daar vir 'n rukkie. Wie se idee was 2021? Hunter, daar is jy. Is dit beautiful, great. Maar dit is net moeilik want daar was baie idees. Ja. You know what I mean? Nee, maar dit ons het nogals gesukkel om 'n albumnaam te kry en dit het nou obviously opgekom in lockdown, kind of seker nou maar added bonus van post-production planning doen en die hele wêreld verander. Van dat jy dit rekorde tot soos wanneer jy dit nou release. Ja. Sien. Wow. En well, 2021, ek weet nie hoekom nie, maar dit gee net 'n kind of hoop. You know? It's a vibe, so future, ja, ek weet nie, dit voel vir my ook soos so heavy sci-fi, maar ek dink dis daai beelde van die duif saam met 2021 dit help so. Ja, dit. Maar ek het daai nommertjies met daai boom en daai piramides en daai pierne wolke. I mean, there's something there. Ja, definitief. En ek dink, ja, dit is kind of om 2020 nogals 'n groot pak slaas almal. So ek dink 2021 is so, let's just look to the future. Something to hold on to, maar jare, maybe is dit nie eens beter nie. Ja. Maar maybe kom maar 'n nuwe strain. 2021. En dan net elke jaar. Wat interesting gaan wees is hoe dit gaan voel, die album gaan voel as dit die jaar 2021 is. Like of dit dieselfde gaan voel of Ja, die albumnaam het actually vir ons nog ons probleme gegee, obviously, want ons het gedink die mense gaan die hele tyd dink dat die album kom daar nie eens uit. En needless to say, daar was 'n paar mense wat confused. Jy het 'n voice note gepost, right? Ja, yes, ons het gedink is maybe 'n goeie idee om net 'n bietjie lig te werp op die onderwerp. Ja, dit is beautiful. En dan Pierre, die album art wat ek hier agter my het. Wat meer die album omslag. Ja. Waar kom dit vandaan? Want ek weet die artist. Ja, die artist Michael Amory het ek maar net so af raak gespat dink ek op Instagram en so af sy stuff begin dig en met hom begin chat. Jy weet, ek wou baie graag een van sy paintings gekoop het, maar daar was niks available nie. Ek het gaan kyk na een van sy exhibitions en jy weet alles het sold stickertjies opgehad. Toe het ek maar net kontak gemaak met hom en toe het hy vir my images gestuur van wat available is and that one really struck a chord en toe het ek actually die painting bestel en
net so dit gewys vir die dudes om te sê ek vir hulle dit voel vir my soos die album klink. En Fred en Hunter was ook weer kind of like, yeah, awesome, fuck, let's go with it. Ja. En obviously vir hom gevra of hy cool is daarmee en sal permission gee en so, en jy weet, hy was baie keen. So. Ja, want dit is my volgende vraag is, hoe gaan mens te werk? En vra jy obviously permission, of is jy engaged en is het 'n full-blown lawsuit nou oor die... Ek het daarmee painting gekoop, so daar het daarom geld. Maar dit was ook actually talks aan die begin, soos as hy dit nie wil doen nie, dan kan ons net 'n foto neem van Pierre se painting en dit. Nee, maar hy was actually baie gracious en baie keen actually om involved te wees met die mission en ja, it's been cool. Ja, want ek dink wat jy nou gesê het, ek dink is 100% reg. Dit capture so half die feel van die album wat so half lig en donker en you know ietsie van alles. Ek weet nie wat daai painting beteken nie. Dit is like is want ek het sy stuff gaan uitcheck en dis baie similar, baie soos One Tree stuff en ook velde, maar hierdie dink ek is een van die minder goed by die pyramids. Dis so 'n deel van sy geometrics range en jy weet dat dit meer van die angular stuff gemeng met sy landskap. Ja. Ja. Maar die ou is super talented, is amazing. Ja, kon nie dit actually vir my uitgewys. Ek het nie besef dat die piramides so plat is nie. Jy weet, ek het 12 gedink dit is dieselfde as die agtergrond, maar so daar het jy so half die kontras tussen oud en nuut met daai piramides. Whatever. Die styl is like nuut, maar die piramides is actually oud. En obviously daai boom en Michael Emery se goeters. Pierre het jy al met hom gepraat daaroor, is Pierre neef actually vir hom 'n invloed? Ek het nog nie met hom gechat oor nie, but there's definitely a PDF-esque tinge to a lot of his stuff, especially in the clouds he paints. You weet, dink ek. Ja. Anyway. Maar ons sal chat met hom. Ja, ek kan 'n podcast doen. Is hy South African? Ja, absolutely. Hy bly daar in Louisville. Well, okay. Ek dink it's actually ons age, kind of, ja. Het jy net gedm? DM straight, bro. Yes, like it. This is a cheat code. The kontak kom met enigiemand hier in hedendaagse tyd. Mal. Although niemand replied my DMs nie. Anyway. Die DM jy nou. En wat DM jy? Wel, ek het al 'n paar mense gedm vir 'n podcast en dit gewerk 1 of 2 keer, maar ek het byvoorbeeld vir Chris Lilly gedm die ander dag. Daai, ek weet nie of jy dit is nie. Nee, sorry, ek weet. Hy maak daai Summer Heights High en Angry Boys en Well, amazing. Ja. Hy's a legend. Ek's 'n huge fan. Ek het op gedm en gesê hy moet nie dus wees nie. Hy moet net 'n podcast met my doen. En hy het uit die aard van die saak nie reply nie. Maar dit is moeilik in Instagram, dan moet jy nou gaan, jy weet, jy moet in daai request section ingaan van jou DMs. Ja, hulle het nie daai nonsens nie. Okay, maar guys, so die album launch, wel, hierdie gaan probably uitgesaai word na dit. So, hoe was dit? Ek dog jy wou Vrydag publish. Ons kan. Ja. Toe ek kan doen wat ek wil. Publish op Vrydag. Ja, maar net, okay, ja, so dit gebeur nou voor die tyd, maar vertel 'n bietjie daarvan, wat is die, ek het 'n foto gesien van 'n studio. Ek dink Hunter, jy het dit gepost. Waar is daai? Dit lyk incredible. Dis actually al reg langs die lughawe, so dis 'n tech company met die naam MGG, wat ons al redelik baie in die verlede mee gewerk het. En hulle het, toe lockdown nog in level 5 was, het hulle kind of, jy weet, net, of actually Denzel wat die company own het boodskappe uitgestuur en gesê, luister, ons het gear, ons warehouse staan daar, jy weet, ons weet niemand kan werk nie, maar as julle idees het, let's go, jy weet. En toe het hulle, soos wat het progress het hulle eventually DJ's daar gedoen en gelivestream, so baie kleiner. Okay. En ek het toe gery en gaan kyk hoe lyk dit, toe sê ek vir die dudes, luister, dit sal amazing wees as op level 4, jy weet, ons band almal saam in 'n kamer kan wees. Jy weet, the album is coming up, it's going to be released, ons sal graag 'n launch show wil doen. En hulle was net super game, man. Hulle die space groot gemaak, het ons almal mooi ver van mekaar af kan staan en soos, jy weet, pulled out all the stops, al die ligte gerig en
ja, ek bedoel ek dink ons kan uitsien op 'n technical level na een van die lekkerder shows wat ons al ooit gespeel het, want Ja. alles regtig top en nice stuff is daar, you know. So hulle is ook die company wat Afrikaans se grootste tech doen en so hulle is regtig amazing dudes. En dit gaan as die live gedoen word, soos niks pre-recording. Ja. So ons het net soos live test gaan doen daar en gaan uitcheck of die visuals werk na die dag en so aan. So ja, Saterdag aand gaan ons live uit. En wie is dit? Is julle band? Gaan Pierre gaan al wees, gaan Franny al wees. Ja, Pierre is daar, Franny is daar, Terren is daar en Ari Karstens is ook daar. So Yes, dit is nogal 'n line-up. Ja. Hiram gaan sax speel. ja, dis amazing. Ek bedoel dis alles, jy weet, collaborators op hierdie nuwe album en die song waar hulle features regtig van ons favorites. Dis cool geweest om early ook daar te hê, maar hy is stuck in 'n PE besig om Honda Civics te bou. Ek hoor As one does. Ek hoor ek het nou met Van Pletsen gepraat toe vertel hulle vir my dat hy's heavy into sy car pimping en daai stuff. Maar ek het so warm Honda gery op hoërskool in my eerste en my tweede jaar. So I'm totally on board, dude. Daai fucking Honda loop. Okay guys, so ja, ek wou gepraat oor al die collabs in die album. Wat vir my it's my interesting want ek wil weet hoe dit werk in die sin dat dis obviously is een ding dat jy as jy 'n tune self maak, right? En jy los 'n gap vir byvoorbeeld Paro of early of whatever om in te klim net in daai section. Maar dit is totally anders as jy dit saam sing. Hoe werk daar of hoe weet jy dit gaan werk? Maak jy die song en dan gaan jy okay, cool. I can see another voice working over this with this or whatever en dan prepare die tune saam of is it kind of we'll see how this goes and as it luck of the draw. Kenny? Fuck. Yes, ja, ek weet nou nie heeltemal seker waar om te begin met jou vraag nie, maar ek dink dit is iets soos ons maak 'n tune en dan want elke song werk ook so op anders. Soos met Arno se ding voel dit vir my asof hy toevallig daai dag by die studio was en ons het binne gegaan, hy klim in die booth en kind of thing. Dis hoe dit vir my voel, Pierre. Ek weet nie of dit regtig so was nie, maar dit voel kind of so. Dit was kind of so, maar hy het die song al gehoor in 'n kind of different shape in pre-production wat ek vir hom sê maar gestuur het. Want ons verskyn hom op die album, jy weet, te feature. Maar ons was anyway al lank al saam met hom iets gedoen het, ja. Saam met Darren so. En maar in terme van wat op die album uitgekom het, daai is definitief Arnie wat eintlik daar was vir iets anders en toe het hy net in die booth geklim en jy weet eerste 2 takes, there we go. En ek dink hy het 'n paar lyrics gemanja en dit het ons so hy het amper net so al free flow in die booth ingeklim en net klomp random kak gesing. En toe het ons dit na die tyd so half gaan opknip. Dink dit, né? Ja. Wat jy maar het. Ja. En toe het hy weer ingekom en so half dit kom sing, maar dit is maar net bevolk om daai wat cool is van 'n collaborator soos Arno is dat hy inject net so half nuwe energie in die song en want daai spesifieke song het deur 'n paar iterations gegaan van het so half aanvanklik, ek bedoel, hoe klink daai ander Narcisco song? Jy weet, dit is so half so swingy soort van chill out tipe ding en toe later toe raak dit hierdie Duran sounding ding. So dit is nou die een spesifiek, dis soos Arno. Met Taryn wat ons ook al lank saam gewerk het en daai maar julle het saam gewerk op ander tunes ook, jy weet, voor hierdie Kenny, so met daai Kersfees album en so. So jy weet, ja, maar en die stelle met Arno. Ja. Ja, maar so was hy by die studio gewees het hy iets kom optel daar of praat julle maar net asof hy julle sou saam gewerk het en toe dit was net nie beplan dat op hierdie sang gaan wees nie. Nee, dit was die plan, maar ek bedoel ons het nie noodwendig beplan dat hy daai dag sy vocals sou opneem. Right, okay. Ja, besig om ander songs klaar te maak wat hy anyway doen vir sy eie stuff. Maar wat nice is van daai vocal tags wat jy daar hoor, dit is kind of free flow en net soos, okay, let's just go with it, jy weet. Ja.
Ja. Ja. Wel ja, dit is wel, ek het begin om te dink is my favorite song op die album, maar dit is een van my favorite songs op die album. Maar wat my cool is van daai tune, Pierre, jy het vir my destyds gesê, dis die key van, of een van die soort van keys van musiek is om die song as simple as possible te maak, wat baie moeilik is. Maar dit is my kind of daai veral om die chorus of nie lyrics het. It's just easy to listen to, you know. Dit flow net so af lekker. Ja, ek dink met daai song spesifiek is soos die opening line, die intrapslag, die verse. Dit is al klaar so loaded. Ja. En vol informasie is dat, jy weet, how do you back that up? Rather just go into melody and feeling and jy weet die words. And that's why it works, dink ek. Ja. Maar die song klink ook actually vir my soos die Heuwels se eerste album in a way. Want Johnny het so die final production gedoen daarop. So daar's hierdie kind of throwback sound ook. But it's new, want Adam is ook by met die sax. So, I don't know. Dis een van my gunsteling Heuwels liedjies, dink ek, of all time. Of all time, definitely. Ja, en die sax solo is vir my, veral, dit was self vir my saak daai, laat my dink aan Born to Run van Bruce Springsteen. Het kom so uit nowhere uit, maar it's beautiful. Amazing. En it was actually Adam se eerste take in die studio. Right. It's just net gegaan, dit geblaas, en ons was like, wow, this is amazing. Dis sy skema nog een, maar jy weet halfpad deur het hy self opgegee. Die eerste een is die een. Yes man, dit was daai sax solo is amazing. So hoe dan kak hy af elke keer wat ons dit oefen. Ja. Maar dink jy, ek weet is 'n sax solo iets wat jy skryf of is it pretty much net jy wing it? Jy kind of a melody en dan wing jy die res? Of is dit elke keer dieselfde? Ja, Adam is actually pretty goed met daai goeters nail, hè. As ek ek dink so. Ek weet nie wat skiem jy. Ja. Nee, well, in daai oomblik spesifiek, he walked in and that's what came out of him musically. Want die sax is amper soos om te sing, nee. Ja. Soos dit is hierdie weird, dis 'n blaas, woodwind instrument, maar it's kind of like singing. Just way more complicated, I would imagine. Daai was definitely just a riff. Kom ons gooi die ding. Ja. En daar's hierdie lang bendy ook aan die einde wat actually amazing. Ja. En was het hy na die tyd of hoe record, jy daai song record het was Aaron hy op dieselfde dag daar of het jy hom na die tyd? Ja, geez, ons die album begin record het. Die eerste session was in Februarie 2018. Ag nie 2018 nie, 2019 in Eiserfontein. En hierdie song was actually daar geskryf. Ja. En daar, jy weet, van die gitare wat jy hoor op die outro is actually in Eiserfontein record. En jy weet, toe ons het terug wat studio toe en van daar het Arno oor het gesing en toe ons het opgeknip en toe het na Johnny toe gegaan en nadat by Johnny was het die bridge eers lyrics gekry het. Dit was 'n regtig soos boom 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 tussen al die collaborations. Ja. So was die song in Eiserfontein geskryf? Dit so half die bare bones daarvan, maar dit was definitief nie dieselfde formaat soos wat jy dit nou hoor. Wow, okay. Maar jy is dieselfde riff. Jy geskryf Pierre sê jy nou sê gaan dan? Nee, soos Pierre sê jy kan soos die original take in Eiserfontein actually hoor aan die einde. Ja, die outro, die gitaar, ja. So, hoe dit gewerk het jy gesit en kyk dat die sê te gaan jy ouma fuck die visualiseer. Ja. Dis dude. Ja. Dit was in fact soos mal mistig. Jy kon soos nie eers 2 voet voor jou sien nie. Dit was nogals weird en dit was die hele dag so. Wat nogals weird gemaak het. Ja. Jy weet dit het nooit soos uitgebrand nie. Ja. So daai dag het nogals 'n weird feel actually gehad. So as ek dit reg onthou, ken jy. Ja, man. Ja, wel dit is presies die feel wat die song uitbring. Soos mense dink, soos ek die eerste ding wat ek gedink het was die Weskus. Of of wildernis of so tipe vibe, you know. Jy kan die song so half sien. Wat daai weird nostalgic gevoel wat jy kry. Is eintlik depressive, weet jy reg wie depressive is nie, daai. Ja, die oseaan, man. Soveel inspirasie, obviously. Ek gaan net by die songs afgaan. Ons gaan definitief tyd kry om deur almal te gaan nie, maar ek gaan maar net soos gaan soos ek wil chat oor die stuff. Ja, bevolk.
By the way, waar kry julle siggies? Ek het 3 weke terug 'n klomp gekoop en roltabak gehad, O, maar dis nou op. So. kan mens Ja, ek is ook. roltabak koop? Like gewone golden brown, golden brown. Jy kan nie meer nie. Daar's Golden nêrens. Brown. Wat is golden brown? The Dis Stranglers. heroin. Ja, Jy kan nog heroin kry. Dis nog in stok. heroin Ja. is maklik om te kry. Okay, so Ja, die tabak. die volgende tune obviously is Ons Moet Leef, which is obviously, dit is nou die een wat so of hier inroads maak. Het julle strategically besluit om sy musiekvideo nou te maak, of deur tydens lockdown, of het julle altyd geweet hy gaan eerste, well I suppose die eerste wat die pand regtig gemaak het was, Eerste ja. yeah, yes, that's right, ja. So hierdie was so op die tweede ene. Maar jy Ja, staan weer met die sonneblom. Hy het hy. Ja, ja, hy het so ene wat ons rekord daar by Jurgen, ons is half in die studio, ja, baie van ons hardes het dit geskiet, en toe was dit met Juffrou Sonneblom, O, right, natuurlijk, ja. en Ja. toe was dit Ons Moet Leef, maar ek dink nou actually, ons het besluit maybe op Ons Moet Leef, omdat die ander songs half nog nie klaar was. Ja, en ek dink Ons Moet Leef, ek Dit was die bedoel, gees. ja, dit was kind of 'n banger. Ja. En dis ook definitief een van die songs wat die maklikste gekom het. Het dit vir my gevoel, jy weet, from start to finish. Dat het gevoel, jy weet, dat het nie soos Missouri Sea moes op pad gestap of wat ook al nie. It was kind of in good shape, ready to go. Of vanuit Sheldon die drummer recorded op hy song, was it like, okay. Ja, maar die drums speel 'n groot rol. Laat my dink aan Dave Grohl, Queen of the Stone Age, daai tipe, die song word amper al voel of dit gelei word deur die drummer. Yeah. Wat flipping cool is. Well, ek dink dit kom maklik vir julle wat julle is, julle het punk en julle bloed, man. That's why. Wat Sheldon het net so seriously klomp drumming chops in sy bloed. Hy's amazing. Ja, dis mad. Op daai song was incredible. Maar dit was, het julle geweet julle wil ten minste, want daar's dis dalk 'n ander gesprek, maar daar's 'n notable shift obviously oor die laaste 10 jaar of so van punk/rock alternative na pop. En julle as band, sê geweet? Ons het gehoor hoe dit half terugkeer in die boybands, like 5 Seconds to Summer, selfs 1B, baie van daai stuff klink amper soos Blink-182. Ja, daar's 'n stadium wat New Found Glory ook so half ge-edged op 'n boyband tipe wat. But anyway, maar het julle as band dink ek het dit baie goed reg gekry om die verskillende waves te ride van wat populêr is of wat noem jy dit? Current musiek of I guess die smaak, die taste levels of die tydstip. Ek dink ons probeer in die oomblik wanneer ons die records maak, probeer ons maar net musiek maak wat ons op daai tydstip kan wil hoor anyway. Exactly. Of wat ons luister. Ja. Daai oomblik so jy weet dit voel vir my asof so half ons musiek gegroei het saam met ons smaak in musiek, I guess. En die verskillende tastes wat elke member dan na die band toe bring. Ja, maar totally, ja. Dit is hoekom ek dink dis hoekom die album so wide range het. Van letterlik na die mees romantiese musiek na 'n hardcore wat mense dit 'n punk song wat hierdie is. Dis 'n pop. Ek dink dis 'n pop punk song. Ja, man, dis omdat ons al 4 heavy Blink fans is, dink ek actually, en Sheldon het soos Travis Barker en al gevoel kind of thing. Of dis kind of hoe dit vir my gevoel het, jy weet. Ja. Wat is dit vir my ook gevoel het? Great. Ons is op dieselfde page. Op dieselfde page, man. Die hele album het vir my 'n groot Blink influence. Soos julle die interlude en dan in die einde het julle die live version van een van julle hits. So daai is alles my super bekend en cool. I think it works. Although julle het die interlude gekies wat ek van gehou het nie. Thanks vir dit, Pierre.
Wat was die ander ene? Die titel is, ja, of wat was die titel? Daar was so 'n ander interlude wat Fred suppose was om kind of, Te doen, ja. ja, dis meer, daar's 'n bietjie sax op en stuff. Ja, toe maar ek hou daai een vir myself. Ja. Cool. Unreleased Heuwels Fantasties. Good stuff. Die B-lys. Maar ek het vir die laaste gevra of julle graveyard van musiek het, en sê hulle nie regtig nie. So hopelik kom daai ouetjie nog op 'n ek het hilarious vir daai song. Ja. Die sax is baie cool. Ek's 'n groot fan. En dan wil ek chat oor Plek in die Son, obviously, met B. Wat ook, fuck man, ek weet nie, julle wat hierdie wat vir my wel nie weird is, wat interessant is van die album is, toe ek groot geword het ons by house parties, ek en my buddies altyd self-control gevat van die musiek. En ons het die ding gehad wat ons genoem het the bomb. Soos ons het 4 songs gekies, wat ons het geweet, almal se koppe gaan afskop. En ons het getime vir 'n sekere tyd in die party, wat almal so begin dans of whatever. En dit is elke keer het soos totally insane gegaan. Mense het goed begin. Wat 'n song was dit? Nee, kom, geef ons die bomb songs. Wel, jy moet nou, dit hang af van wat se house party ek was. Wat 'n era, ek sien. So, daar was 'n groot, soos weer 'n weird, late 90s, early 2000s, weird rap era gegaan, het is net Busta Rhymes en Ja Rule geluister en sulke shit. Busta is amazing. Ja, anyway, ons gaan nie praat, dit gaan donker raak. Maar dit voel vir die album voel vir my of so. Daai eerste 4 songs net so half, geez, like it guys, just laat ons Arsenal, like, want die eerste 4 songs is almal total bangers. Weet jy of jy dit so beplan het nie? Ek dink toe ons die tracklisting gesequence het, jy weet, was dit definitely, jy weet, die idee, jy weet. Ja. Dit is interesting, die conversation, die album op by jou huis swaalf luister as 'n ding, jy weet, en swaalf versus iets live kyk. Die album self moet ook obviously 'n experience wees, en ek dink actually Pipe het probably nog ons baie experience daarmee opgedoen met Liefde by die Dam, om net te sien hoe sets flow en die dynamics van hoe werk dit om mense se aandag te hou, en maybe maar van jare van Joel of whatever. Ek weet nie, want ek hou ook nogals van die tracklist strategie of whatever, en dit is fucking lekker dat jy dit nou sê, jy weet. Ja, nee, maar dit is ons het redelijk back and forth, jy weet, toe ons so op die mixes begin kry het, jy weet, ek en Hunter, okay, cool, so die begin was kind of sorted, maar, jy weet, hoe bring jy dan, jy stel met die leer terug, en waar precies die record moet meer vir Sonneblom sit, jy weet, voor ons nou weer 'n wending vat, iewers anders heen, et cetera. Maar ek hoop het werk vir die luisteraars. Ja, want ek dink dit is obviously nie iets wat mense ooit gaan weet of jy perfek reg gekry het. Jy doen net al wat beste what you think is for the best. Maar dit maak 'n groot verskil in 'n album. As ek dink aan my favorite albums, jy begin so excited raak vir die volgende song as jy die einde van die vorige song hoor. You know? Amazing. Love it, brothers. Ja, dis is daar van CD's koop, wat jy daai hele ding like. Presies. En as jy 'n song shuffle in 'n playlist, dan sê jy what the fuck, like jy was gonna skip my hele aan 'n song toe. Maar terug na Plek in die Son. Daai wat's my cool is van daai track is ek weet nie hoe hulle dit reg gekry het om die song presies te laat klink soos die title nie. Want dit klink presies, dit is my wat is daai tune van Bill in Ibiza van is dit Mike Posner? Nice. Maar dit is my feel. Dit is my feel van ons is in 'n swembad en dis moerwarm en almal drink witwyn of cocktails of you know. Dis van presies daai feel. En dat is like that's exactly what it feels like. Oh, awesome, man. Maar soos met B ook, daar was klomp ander beats
in kind of die oploop tot die album se release wat ek back and forth het met hom en jy weet stuff wat kind of ek net vir hom gestuur het sonder lyrics and stuff. En jy weet daar was 'n paar goed in the works and this was kind of the one that just it stuck. En jy weet I was dadelik like okay, I think we got the one and fuck man, I letterlik like ingepoel nadat hy na 'n fucking Honda CRX iewers gaan kyk het in Maitland wat hy wil gekoop het. En I mean it was 2 takes en daar sy verse man. You know? Ja, en ek bedoel ek kan nie daai song imagine sonder sy energie daarop nie, jy weet. Definitief nie. Dit is 'n geheel, jy weet. So ja, net totally stoked om saam met hom iets uit te sit. Ek is 'n huge fan. Ja. En maar soos het hy julle lyrics klaar gehoor? Want obviously sy lyrics pas in by die song se title. En by Ja, ons het hom 'n raamwerk gestuur. Okay. Met 'n section wat oop gehou was vir hom en net vir hom afgesê, hey man, as jy dit voel, let me know. And I was like onmiddellik, yeah man. I was open shit. En skryf hy Maar het julle input? Nee, ag, ek bedoel met Early en met Jack, obviously mens ben glad nie in nie. Of ek weet, jy weet, dis is hulle Jy wil nie. het hulle vibe. Ja. En wat so daai Early, my favorite deel is daai funny dollar Macy. Daai deel is my awesome. I love it. Maar dit is kind of sy sign off line, jy weet, soos elke tweet, elke Instagram message, most funny dollar Macy, jy weet, like in this, what fucking cool is van op hierdie song is that it's like a sing with. Ja. Yeah. It's like stamp of approval, lekker. Ja, nee, dit moes so goed uitgewerk. Ek meen dit is super lekker en loungy en you know, dit lekker om te luister. Bit van in die swembad, ek like it. Ja, en veral na die punk song, you know. Like dit fits in well. Ja, hulle twee is seker soos die verste uit mekaar uit. Maybe nie in energy levels nie, maar in style wise. Ja. Ja, stel ek. Exactly. Ja. Maar dan sit my cool om hulle so by mekaar te sit. Ek weet dit is amper soos 'n trick. Dis dieselfde album julle. Maar dit is cool vir my want ek het 'n baie diverse musiek smaak. Maar dit is interessant om te sien hoe dit is vir ander mense wat meer van julle punk style tunes hou. I don't know. Fuck hulle. Nee, maar dit is interesting. Ek dink dit is definitief as mens nou net vat kind of die mentions op Instagram en soos is dit voel asof mense into die rekord is as 'n geheel. Ja. Dit is daar's hulle het hulle favorite tracks, maar mense is like, dis vir hulle regtig lekker om dit aan te sit en die hele ding te experience. En ek bedoel as jy 'n band is en albums nog release en nie net singles or whatever nie, that's really encouraging en baie lekker. Ja, en ek dink dis moeilik om dit reg te kry want again daar's baie min albums wat ek kan luister wat ek gaan die hele album weer luister. Of sekere bands wat ek so kan luister. Maar byvoorbeeld van my favorite artists van destyds is Sum 41 en daai tipe bands, daar was my kak songs gewees wat ek nie kon geluister het nie. Dus my gaan I don't want to hear this, ek gaan dit skiep. En ek kan en ek sien dit nie op julle album nie. Wel nog nie. This is amazing, man. Voel vir my asof ek nie weet hoe ons dit reg gekry het. You know what I mean? Just jy mens hoop obviously daarvoor. Ja, ek weet dit is obviously quite nerve-wracking voor die tyd om 'n album uit te bring en jy weet nie regtig hoe enigiemand gaan reageer op. Ja. Especially omdat julle het 'n track record. So daar's kind of 'n verwagting. Dit gaan notable wees as dit kak is. Stel dit so. Dit is nogal interesting vir my want ek het actually nogal tot die konklusie gekom dat dit maak nie saak as jy dit kak uitbring want mense vergeet daarvan solank jy net iets beter uitbring na dit. Definitely. But then you got to be kind of assured that you can actually make something good. Yeah, better. Next time around. Or just better. I mean, if it was really shit. Hier is nou weird, soos ek vat nou weird turn op, maar baie keer voel dit vir my asof
mense nie stuff doen nie omdat hulle te bang is en dan gebeur daar net niks, you know what I mean. So ek dink dit is wel van daai mind space wat mense is aan die einde van die album wat mense al moeg is vir die songs en sulke kak. Ja. Dan trek ek maar I don't know. Ja, ek dink die tye van 5 of 6 jaar werk in 'n album is kind of verby. En ek dink jy gaan pretty much lost track in al die content. Ek weet dit is okay dit. 6 jaar gewerk aan 'n album. Ezra Koenig het wat 5 jaar gewerk aan die nuwe Vampire. Ja. En with the wait. Kijk, ja, dit is great. Maar you know, het voel vir my ek kon baie meer average kak uitgebring het in daai klein tydjie, which I would have listened to. 6 jaar is lank, jare. Ja. Maar het hy nie ander kak gedoen tussen in die podcast as 'n kak. Ja, maar ek bedoel daar was definitief 'n lang tyd dat hulle glad nie getoer het nie. Ek bedoel. Maar gelukkig was hulle suksesvol genoeg dat hulle kon net op hulle gat sit. The dream. Dit lekker wees. Ja. Okay, dudes, en dan, ek dink as jy dit na die extremes wil vat van verskillende tunes, dan is die tune naweek probably aan die een pool. Definitief. Ja, dis asof hy en my juffrou Sonneblom so half baadjies is, maar dis albei dolf hulle. Maar ja. Ja, dit is ook die producer, dis dieselfde producer wat meer vir Sonneblom produce het. Ja. Rudolf. Hy Joel Bass, en Frannie se band ook. Maar ja, daai beat, ek bedoel daai ding het hy ook way back vir ons net gestuur en ek en Hunter het lank die flavor daarvan gelike and just kind of didn't know what to do with it. En toe Hunter, ek weet nie, hy het net soos een oggend het cracked the code. Quite amazing. Ja, ek kan nie lekker onthou hoe dit begin het. Ons het die chorus gehad, dink ek. Maar daar was 'n paar verses wat ons weggegooi het daar. Ja, exactly. Daar was kind of 'n Koeberg se alarms wat breek daar, of is dit nog in die song? Nee, dit is nie. Maar you know what I'm saying, dit voel net jy het een oggend net 'n bietjie tyd spandeer met die beat weer en dit het kind of jy weet uitgefigure. Dit is my gevoel. I don't even know what that means, want dit voel vir my daai song, there is no code to crack, if that makes sense. Dit voel nie vir my dat enigiemand 'n idee, soos as ek die song nou luister, dan sou ek goeie geld daarop bet dat niemand vir my voor die tyd kon sê dat dit die end product gaan wees nie. You know, but it's so unique and bevolk. Yeah, well, it's amazing. It's kind of true. As jy van daai early versions met hoor van idees wat kan gefloat is van wat om te sing en hoe om te sing daaroor, dan sal jy dit nie. Nee, maar jy het geweet dit gaan oor party obviously en dit is al vir meer die beat to feel was die throwback kind of bob your head, jy weet as dit so laat dan. Ja, en die lyrics is nogals wild. Ek dink Pierre was in die studio of Pierre het vir daai storie vertel van hom wat in die badkamer toe gesluit was of iets en I guess jy dit maar net gechannel om my verse te skryf, I would imagine. Maar dit sou die tweede verse gewees het, toe gooi ons daai eerste verse weg en sit dit daar en kry Pierre in op die tweede verse. Song sou baie langer gewees. Alright. So hy het ook deur so 'n paar chops and changes gegaan, maar all for the better, definitely. Die song is nogals baie, die song is funny in die begin ook, man, like, Maar Pierre het letterlik vir ons 'n storie vertel van hy wat te veel van daai shroom drops gevat het en homself toegesluit het in die badkamer terwyl die ander mense waren gepraat het. Ek het kind of so gedink dis wat gebeur het. Ja, nee, exactly, dit is it is what it is. Want daai, ek dink is die tweede sin van die song, wat jy net so half, like, alles voel vals of alles stop, wat jy net so half sê, hy het nogals baie geëet. Daai is my favorite part of die hele album. Definitief, man. Daai is ook my favorite Hunter Kennedy lyriek van alle. Ja, maar dude, ons almal was obviously al daar, right? Jy het los vir daai, right? So 'n bietjie baie geëet. Ek bedoel, Pierre vol op daai Heuwels toe. Ja. Donnie op my 21st. Maar dis die funny ding van daai line is dit voel of alles anders stil bly en almal moet luister en die erns van die situasie net appreciate. Ek dink Dolf daai line gelike het beseker na
tweak. Ja, Maar- hy het definitief Ja, geënt. so my song ook gemix het hy vir my sulke solos gestuur van voice notes van ons wat daai gaan, los hom uit, wat sulke gang vocals is, en dat hy net so vir Fred gesolo, so, like op die voice note, en dan sê, los hom uit, of wat ek al, allemaal sy nuance op die vibe, look fucking funny. Maar like- hoe sou hy hom uit? Het julle al 3 mics waarin julle dieselfde ding skree? Ja, ons het maar net elkeen apart in die booth ingegaan en dieselfde lines maar net gegooi, in 'n kind of Wow. gang style, en ek dink ons het dit actually saam ook gedoen. Ja, presies. Ja, gewoonlik vir so 'n gang ding dan doen almal dit apart en ons almal doen dit saam en daar's net 'n klomp van daai tracks. Sing dit op anders die hele tyd. So baie. Dit klink as 'n klein koortjie. Ja. Maar dit klink moes baie fun. Like dit klink so super baie fun om so 'n song te maak. Want klink so if anything goes. Like let's see how weird we can get with it. Ja, Ek dink dit was vir my nogals 'n deurbraak om so 'n song te maak actually, mentally. Om so iets te doen. Ja. maar ons het soort van dieselfde approach gehad met Mevrou Sonneblom. So pastiche, plak dit aan mekaar en ons baie kind of vocal sound effects waar mense net gaan en fucking whoop en whoop en fucking Ja. dis alles kind of wat Dolph noem die producer ear candy. Jy weet jy Ja. gooi dit net al in. Dit word deel van jy weet die canvas van die liedjie, you know. Ja, Hunter, het jy die lyrics geskryf of Mevrou Sonneblom ook of Mevrou Sonneblom? Yeah man, ja, my Juffrou Sonneblom is classic though. Like ek het soos die Billboard Top 100 songs gevat en dit gecopy paste en in Google Translate ingesit en Afrikaans toegevat. En dit het net soos daai kak gevat, ja. Ek het daai kak gevat en 12 woorde om dit geskryf. So dat jy sal dit hoor. Ek kan nou nie onthou wat alles soos Sonneblom is obviously van Sunflower. Ja. En London was soos 'n song. Dis hoekom daai woord net so uit nêrens uit daarin kom nie. En Country Road en dit is die plaaspad. Dis so Ja. sulke kant. Yes, ek wou gevra het hoe dink jy aan daai lyrics? Want as jy dit ontleed, dis is 'n mengelmoes. Maar Ja. en ek het dit laas oor gepraat, dit is die weering van musiek, soos ek het probeer sin maak van die lyrics, voor ek nou gehoor het wat jy nou van vertel het ek gegaan, okay, hulle het alweer iets probeer sê met hierdie, maar trying to figure out what it is. Ag wel daar is obviously 'n storie van hartbreek daar, you know what I mean? Daar is definitief iets om aan te relate dink ek. Ja, En dit is wat ek nogals like van want ek het so half maar 'n soort van leer lyrics skryf by Kurt Cobain en deur Kurt Cobain by die ou van die Pixies en dit is alles maar sulke soort van onsame hangende staf wat uiteindelik net 'n emosie amper skep. ja. Ja, of beelde wat jou iets laat voel. Sure. Ja. Ja, daai beelde conversation het ons actually nog ons baie gehad by. Ja. Want ek ben dis by einde Ek kan onthou, ek het gesit in die kombuis actually en ons was kind of nie seker oor daai tweede verse nie, want in die beat is dit, jy weet, is nie kind of op die metrum van Kenny se eerste rap of kind of, jy weet, meer staccato eerste verse nie en om kind of a breakaway kind of, you're saying the same thing, but you're singing it. En dit was nogals moeilik om te crack. Maar obviously nogals lekker vir die luisteraar, want dit is Ja, amazing. maar Ek net 'n dink dit maak die song daai. different version of the same thing before you get back to the chorus. Maar ja, en is weer vir so Pierre het 'n great job gedoen. Ek bedoel, die song klink Ja. amazing. Hy's 'n amazing bass player en die basslines op beide naweek en Mevrou Sonneblom dra daai liedjies. Ja, nee, definitief, ja. Was hy wat is Mevrou Sonneblom 'n persoon of is dit 'n hypothetical person of is dit geskryf oor iemand? Nee, definitely hypothetical. Okay. Nee, so daai Maar ons almal Sunflower. Ja. Maar die juffrou het ons aangelas. Ja, Freddie het 'n joke gemaak. Dit was eers net juist my Sonneblom. Ja, jy's my Sonneblom. Die song se naam sou gewees het Mevrou Sonneblom 2009. Wat? Ons moes dit eintlik daar ingelos het. Hoekom 2009? Nee, dit is obviously maar net Freddie het my net opgemaak. Wel ek het ja. Ja.
Ja, so ek weet nie, man. Dit is nou maar almal het met Juffrou Sonneblom in hulle lewe obviously. Jy weet daai. Ja, nee, true. Ja, as ek ook vra, want like ek voel mense jy ken mense ken daai persoon. Sy is nog nie getroud nie. Dit dans met vreemdelinge, breek jou hart. En dan but probably een van my favorite, well, dit is probably one of my favorite tune is die een met haar naam. Dit is dit is an amazing tune. Het julle obviously ook, Andre het gesê voordat julle geweet julle wil met haar iets doen, of julle het geweet julle wil iets saam met haar doen. Ja, so hulle het gemaak vir haar Christmas record saam en geskryf en whatever en kind of 'n lekker vibe gehad. Maar ons het so lank al buddies met daai Afrikaans is groot en so. Ja. Ons het dieselfde booking agent ook, Jana. En sy is dit 'n awesome mens. But never really had the song that we could possibly collaborate on. Ek kan nie regtig eers, ek mis jou onthou hoe dit fucking gebeur het nie. Carlien, dis woorde wat ek mos geskryf het vir 'n ander song wat ons wou gedoen het en toe so voice, toe kry ons vir Carlien om dit te voice nou. Ja. Om dit te voice? Te voice note. So aanvanklik was die song so half dit's amper net soos 'n beat met soos 'n voice note oor dit. You know what I mean? Half so trip hop kind of vibe. Where did you get that? Ja, by Carlien was van Carlien van Jaarsveld gevra om die woorde te lees op 'n voice note want ons was actually besig om saam met haar 'n song te maak. Cool. Ja, en toe morf het nou maar net in hierdie ander dinge. Maar dit, wel, ja, so, maar julle geweet gaan so 'n tipe song is, so of 'n romantic, eintlik so 'n R&B tipe, Ja, yes, ek dink ons het iets probeer doen wat ons het probeer die song laat klink soos iets wat op Adele's 25 is. So it's completely acoustically recorded. So it's real piano, real strings, jy weet, baie minimal programming, fucking baie vocals. Jy weet, dit was kind of die vision daarvoor. Ons wou so dit doen. En toe sy haar vocals kom neersit het op dit, jy weet, toe was dit apparent, okay, shit, ons kan dit maybe achieve, want ek bedoel, sy is regtig 'n ongelooflike sanger. Maar like I said, ons het daai song actually lank gepaak om die final production tweaks op te doen, maar het was kind of daunting vir Freddie wat het moes klaarmaak, jy weet, hy was soos, he doesn't want to fuck it up, jy weet, like keep it, want die daai ding wat jy vroeër gepraat het, to keep something really simple is actually really, really difficult. En ja. Yes, maar die song, dit was op 'n stadium so heavy jazz, was dit nie? Dit hierdie, toe almal daarop gespeel het en goed, of was dit lieg net vir my? Nee, ek dink dit is actually daai interlude waarvan jy vroeër gepraat het. Maar wat 'n song was dit? Ek dink dis hou jou kop oop. Die Okay. Nee, maar hierdie, ja, soos ek weet, soos, wat is interessant wat jy sê van as mense tunes of Pierre hou in daai manier, want die album, daar's op verskillende maniere wat jy jou stem ook, wat noem jy dit, manipuleer het. Auto-tune of whatever, ja. Ja. Format, as klomp name vir daai shit, ja. Ja. Soos die een wat ek nou aan dink is die een met Johnny, dink ek, wat net hy op die klavier is. Ja. Wat noem mens daai wat jy Ja, so daai is letterlik het ek soos die microphone rig in my foon ingeplug en soos deur 'n app gesing. Soos daai hele song. So wat jy daar hoor is actually one take. Like ek het in die booth gesit saam met Jurgen en dit net soos deur my foon ingerekord. En ons was like, yes, it klink pretty cool. En dit ons probeer om so half nog vocal takes te doen and that was just kind of the one that stuck. Ek hou van die kontras van die analog piano en hierdie extremely digital vocal. Yes, exactly, ja. Maar is er een wat jy thuis kan hoor rondfok in die agtergrond? Nee, so daai twee songs, dis kom na my toe en vat my saam en hulle deel kind of al vir die thematic themes en goed. Ja. We gaan oor dieselfde ding, maar hulle doen nie, jy weet. Ja. So, dis maar my fucked up songwriting daai, actually.
Nee, is amazing, maar dit is wind en weer op Willers die Wildtuin. Wat ook een van my favorite Heuwels songs is, wat ons nog ons min speel, maar Pierre tap nog ons goed in daai space. Ja, en Johnny daai song geproduce ook. Ja, hy het in fact al die instrumente gespeel in die studio en al die production gedoen. Okay. Maar dit is so net create deur 'n klein voice recording piano wat ek gehad het en Kenny het so daai woordjies gehad en dit was net so geneer en vir Johnny gestuur en hy het daai hele song uitgebou. Ja. Pierre, ek wou nog vir jou gevra het, is daai voel dit in die aarde jy dit geskryf het? Ja, maar voel dit in die wind, voel dit in die Ja. Kan julle net. Cool, ek wil dit seker maak. Ja. En dan Hunter skryf so baie woorde, hy wonder van wie skryf hierdie woorde. jy weet nie of dit jy is nie. Nie altyd. Moet 'n mental note maak. Dis zeitgeist. En dan, kom ons gepraat oor 'n ander tune wat jy geskryf het. Jy stel met 'n leer geskryf, right? Wel, kyk, ons almal het dit maar saam geskryf daar in Heuwels. Praat jy met my of Pierre? Wel, ja. Ek weet nie of jy het geskryf nie. Ek dink is omdat ek dalk het weet dat jy 'n vrou ten minste al een keer teleurgestel het. Ja, nee, exactly. It was totally die ding waaroor ons gejoke het, is dat dit is. Maar Pierre, onthou jy daai conversation daar op die stoep? By Heuwels. Ja. En ek dink ons het dit maar net daar geskryf. Ek het maybe die woorde geskryf soos terwyl ons daar rond gesit en jam het of something, maar dit het maar alles organies so op daar gebeur op die akoestiese gitaar. En dit is wat ek dink nog as daai song pretty cool maak, is dat dit gewerk het daar in daai oomblik. Maar wat interesting is van ek staan is vir my is Johnny the Ridder wat kind of die enigste producer is wat op al ons records nog ooit gewerk het. Dit is sy favorite Heuwels song. Hy is soos daai is like die beste Heuwels song wat ons nog ooit gemaak het. Ja, dis al En hy het niks te doen gehad met daai song spesifiek nie, maar jy weet, hy was net soos that's the one, guys. Ja, maar dit is 'n incredible song. Dis so fatalisties, romanties in 'n manier. Want ek dink Ja, ons het dit maar imagine asof jy dit in die spieël sit. En in die video is daar nou so al baie spieëls whatever, maar daai hele conversation is kind of met 'n jonger self of baie soos jonger en ouer self wat met mekaar so chat kind of thing. Oh, interesting. Okay, want ek het wel dit aangeneem dit is so loved ones, maar daai eternal struggle van alles wat jy doen is net vir my jy is net so, you're just a big letdown. Maar ek is nog steeds so Definitely. Definitely, dit is ook verseker, dit is waar dit begin het, definitely. want Dit is slagbaar verseker van daai liedjie. ja, want ek dink as een deel, daar's net een goeie ding wat daai persoon vir die ander persoon sê in daai song en dit is dink ek is lief vir jou. En die res van die song is alles net negatiewe goed. Maar tog is die song super romanties. Dit het hierdie ongelooflike romantic feel. Ja, ons nou, Jack klink soos Michael in The Rock. Heuwels learns to not rock. Dis my vrou se favorite song ook van julle by Fan. So sy is obsessed met daai tune. Wat kind of weird is vir my ook, want ek voel ek dink die girls kan relate met daai. ja, maar sy sing soos uit volle bors en dan jy kan sien dat sy self trane in haar oë. Exactly. Like she totally gets it. Like sy praat met haar op 'n level wat ek probably nooit gaan verstaan nie, want ek kan dit leer. Jy's aan die ander kant. Dis Dis moeilik. levels. Ja, Perspektief is moeilik. Fucking moeilik. ja. En dan sal die build-up na Frannie se song. Julle gebeur dit gaan so op aan die einde van die album wees of naby aan die einde. Ek dink dis die laaste track wat ons geskryf het, hè. We kind of Okay, knew that. daar's even klaar gemaak. Ek dink Vir my dit was die song ons het so we knew the record needed something. We didn't necessarily knew it needed that, dink ek, né? ja, ek kan nou nie onthou. Ja, ons was seker maar net kom ons skryf nog 'n song. Ja. Maar ek onthou toe ons het begin doen het dat jy gesê het dis die
dis die laaste sang. Voel vir my so. Ja. Julle geweet het gaan met Franny wees. Ek het nie. ek het nie geweet dit geweet nie. Ja, ek kan onthou, ek het self een van die pre-production versions geluister met ons vocals op en dis ek soos, the song can do with Franny on it. Jy weet, like, het kan doen met sy melancholy vibe. Ja. En ek dink die song is definitief beter met hom op dit. Ja, en maar Hy bring die feels, jy weet, wat net hy kan, you know. was daar al ooit 'n Heuwels sang met hom opgewees? Ja, Sonrots het daar einde gedoen. Ja. Ons het trek met hom gedoen, ek lewe, ek beloof, en ek dink, was hom nog een. By Neon Lig op sy record ook, ja. Ja. Nee, wat ek hou, ek love die lyric, onder begin by die middel uit te kom. Dis vir my amazing. So cool. Maar die eerste ding wat ek gedink het is die Drake song, wat hulle started from the bottom, now we're here, maar dit is so hy is, in die music video, I think hy dans self langs 'n Bentley. So, to say now we're here is obviously een ding, maar jy het so 'n modesty in wat jy sing. Soos, ons weet ons is nie heel fucking bo nie, maar we're doing fine. Like, ons is hier in the middle, which is great. Ja, dit kom actually, daar's so 'n band Fiddler, ek weet nie of jy hulle ken nie, so alternative kind of punk, ek weet nie regtig hoe om hulle te definieer nie, maar hulle het bestaan waar hulle gaan, started at the bottom and we're still at the bottom. Toe wou ek dit nou nie net heeltemal afrip en toe dink ek die middel is eintlik miskien sadder, kind of thing. Ja, maar dit was dit, het dit gegaan oor so half financially in die middel, of in life in die middel, of? Ja, ek weet nie, dit is soos, ek dink maybe kind of in die middel van ons lewe, maybe, middel van ons careers, jy weet, soos ons is kind of so wat. Ja. Well, all of the above, I guess. Ja. ja, exactly. But in die fucking middle. Settle. En dan, Nou, ek moes dit doen. en dan het julle geweet daar gaan 'n interlude, het julle gesê, ons gaan 'n interlude ergens in hierdie album sit, like, and then we just pick the nicest one, of, ja, dit so, Nee, well, it's just, it's just, daai ene wat jy al obviously gehoor het kan op bestaan, wat 'n uncompleted song was, maar daar was audio vir dit, en ek bedoel, jy het dit al gehoor en whatever, en ons is like Freddie, dit was in lockdown, hy het by sy ouers gaan bly, in die strand, en hy het sy hele recording setup saamgevat, en hy was net like, luister, hy voel nie kind of die vibe nie, maar he's on a mood, en ek dink dit was letterlik net so half, en hy het dit so half genoem, bly by die huis, and it felt like a good kind of full stop to the whole thing. ja. En so ek lekker die Zoom discussion die begin. Ja, exactly. Daai was die Zoom recording wat ons gedoen het vir ons met leef video, en dit was net die audio vir hom gestuur en dit hy het dit daar ingedrap. Maar ja, dit kind of klink vir my soos hierdie electronic producer wat ons almal nogal like, Tycho. So Fred het definitief daar of jy weet iets uit sy music taste uit net channel en create. En dis baie cool. Dis vir my baie cool van dit is 'n full stop. Jy weet, want dis wat musiek is, man. Dit is maar net 'n mood. You know? Maar wat is 'n interlude generally? Is dit dan net iets wat anders is, of soos al 'n break in die Well, dis gewoonlik dink ek in klassieke musiek is dit die musiek wat speel van een beweging na 'n ander beweging. Dis die bindingsmateriaal. In hierdie geval is dit actually, jy weet, die ding wat speel voor die twee bonus tracks. Yes. Jy weet, ander musiek wat ons voorheen release het, wat nie noodwendig deel van daai geheel uitmaak nie, maar dit vat jou van een plek na die volgende. Dit vat jou definitief na Doing It Right toe, wat die volgende song is. So. Ja. En, well, kom ons kom oor die bonus tracks. So Doing It Right, is dit julle tydjie terug al release het? Ja, dit was die B-side van die Mevrou Sonneblom single. Right. En 'n collaboration met Pierre wat nogals 'n groot trance DJ is en al remixes gedoen het vir Armin van Buuren en daai tipe ding.
Hy's 'n Namibier en ja, net 'n amazing electronic producer. Is dit die dude saam met wie Fred al solo stuff gedoen het? Nee, glad nie. Hierdie is die eerste keer dat enige van ons saam met hom het. Okay. Nee, maar dit is ook my cool song. Ek hou baie van daai soort van over the top pop tipe sound. Dis amper so Ja, maar wat hy nog ons great gedoen het op daai track is dat daar vir die throwback kind of techno ek weet nie ding gepat, maar ook die live drums daarin ge-incorporate, you know. Ja. En ons was ook stuck met daai song. Ons het vir hom gestuur. It only saw the light of day because he got involved. Ja. En dan obviously Maar ja, vir ons is die album actually verby, vir my at least, by Bly by die Huis. Hierdie stuff is all extra content van hier af. En dan het jy geweet jy gaan soos 'n classic, wou jy nog altyd 'n classic live tune aan die einde van die album sit, soos een van die songs wat jy nou net gehou het van die recording van 'n spesifieke song. Ja, ek het dit actually onthou kind of randomly van Marinus die oor die sound gedoen het daar aan by Fransjo en vriende het vir ons 'n paar live shows gemix aan die einde van laas jaar. En hy's 'n lankal chommy en ek het net kind of onthou dit was 'n special performance van daai song omdat Johnny op die klavier was en it just really felt good on the night. En toe het ek vir hom net randomly gevra, het jy by any chance to record? En hy was just, I dink so, en toe het ek gaan kyk op 'n ou draai van hom en jy weet, dit vir ons gemix. So, yeah, it's just like a Easter egg, like a nice to have, you know. Ja, maar dit is awesome, want wel dit is so ek bring dit terug na Blink toe. Maar so op dieselfde tyd album het hulle daai version van Anthem Part 2 in die heel einde wat incredible is. Dis my van die is een van die vyfde dele van haar album, maar dit is al was dit hierdie album gemaak, but just remember where we came from. Was dit nog steeds kind of daai tipe, you know, tipe mense. Ja, nee, exactly. Maar ek bedoel musiek is maar 'n snapshot van iets wat gebeur het, jy weet, en it was a special night and it's really cool that it's out there. En sê vir my, wat is julle favorite songs van die album? I guess it's changed. Wat is myne? Of het julle van die begin af 'n slapbang favorite song? Nee, ek dink dit verander nogal, maar seker omdat Min Worries redelik laat in die creation gebeur het, hou ek nogal baie van dit. En net omdat almal kind of feature, jy weet, Hunter is op 'n verse en kind of flows, en jy weet, dit skyn lig op almal, en ek's maar net 'n groot fan van, kan iemand my hoor wat ons saam met TJ gedoen het, en dit self, hoe daai song gebeur het, want Fred het letterlik in die studio ingestap en vir ons gesê, sit daar buite, like chill net gou, ek sien julle oor 'n uur, en hy het al die instrumente gaan opneem op daai song, en daar was net so vir die mood, en jy weet, we couldn't kind of crack it, en ek het dit net vir TJ gestuur en hom gesê, luister hierso, as jy het voel, hier's 'n halwe melodic idee, go for it, en jy weet, hy basically daai song create, van daar af, so, en dit lyk vir my asof mense ook, jy weet, baie die song voel, en ek is nog excited daaroor, want ek dink, TJ wat Afrikaanse content create is 'n moerse wen vir almal, want hy's een van my favorite songwriters uit ons klomp buddies uit. Ja, TJ ken sy shit. Maar hy het 'n lang music history there, so ja, New Holland en Black and Kites en I mean, vir lank 'n studio geoperate wat allerlei mense se musiek opgeneem het en record het, so. Ja. En hy was nou Johnny se studio opgeneem, right? Ja, hy hier die huis van Johnny altyd gebly het, ja. En Hunter, wat is jou favorite tune op die album? Yes, ek weet nie. Ek hou ook baie van DJ sin actually. Dit klink so awesome. Dit klink nog als anders as die res van die stuff vir my. Maar dit is seker maar omdat die eerste keer is wat ons werklik DJ feature. Ja. Maar ja, ek weet nie. Dit was soos toe ons het geskryf het, was die nuutste song my favorite. En nou, ek hou ook nogals baie van Bly by die Huis actually. Ja. Net omdat dit ook kind of so different is.
Maar ja, ek guess op die oomblik voel ek ook maar nogals naweek. Voel soos 'n party. Jy weet, soos ek dink. 'n plek in die son, ag fuck, ek weet nie, nou gaan ek maar net almal weer opneem. Maar ja, Ja. ek gaan daar stop. Maar plek in die son, totally, man. Plek in die son voelt my soos 'n kind of die 2021 future Heuwels, like, that's maybe how it all should sound. You know? Wit wyn in die swembad. Let's go with that. Ja, maar dis die beauty van hierdie debat. Die feit dat ons hierdie debat het, wys vir hoe goed die album uitgekom het. Want my twee frontrunners is nie een van daai songs wat hulle geneem het. Die maak ek love al die songs wat hulle geneem het. So vir my Wat is jou favourite? is my pretty frontrunner, maar lieg net vir my is baie name. Soos in Ja, Franny sê ook dis sy favourite. Ek wou actually gemention het dat ons het daaroor gepraat het en baie mense mention. ja, want ek het ook al ek weet was dit op julle Instagram page het mense gecomment oor daai song. So ek dink dit is nogals 'n banger vir die public op die oomblik. Ja, maar ek dink dit klink daar's 'n bietjie Post Malone in terme van die production en die feel daarvan maar ek dink ook daai song dit feature kind of die band ook, jy weet, jy kan van Hiram regtig hoor en like, jy weet wat hy na die party te bring en it is a goodie. Definitely vir my. En skryf my, hoeveel van hierdie songs kan mens easily live jam? Yes, dis altyd super daunting nadat ons weer begin rehearse het vir die show Saterdag. Ja. And I was very surprised to say that it feels kind of good, man. Like that it's pretty maklik getranslate. Oh, Ek weet nie, jy skien nie, Hunter. Ja, nee, for sure. Ons moet maar net gewoond raak daaraan. So songs begin, dit voel vir my asof songs live eers sit nadat mense dit like al 'n paar jaar gejol het. Ek bedoel, hoe lank het ons gevat om te voel asof Shangri-La lekker werk, you know what I mean? Totally. Maar dit is definitief, dit voel vir my makliker as wat ek gedink het dit gaan. Die songs is actually pretty eenvoudig. Maar dit gebeur partykeer so dat die songs verander soos in ander songs as mens dit live jam. Jy kom agter wat werk live en dan is dit of dit klink pretty much nou wat dit is. Jy mis jam het heeltemal anders, want jy weet net wat live werk. Like it just works differently. Maar ek is nogal stoked actually met hoe hierdie songs translate live. Dit voel cool in die bandroom. Ons was al in posisies met ons nuwe songs met Joel en dan hulle het net nie werk kan. Ja, dan's almal like soos deer in the headlights. Whoa, wat gaan aan? Maar ja, I guess dit kom maar met tyd ook en mense leer om goed te skryf. I guess ook dat okay, this is going to be fine eventually, you know. Jy weet, jy gaan deur daai proses en create dat dit moet reg klink. Ja, I don't know. Maar jy weet, mense kry self 'n gevoel voor dat 'n party songs net lekker gaan live wees. Like you just get that feeling. Ja, mense wat sê is befok in die band. Dit voel so fucking like. Ja, jam. Ek wil sê daai song moet live net so lekker wees om te doen. Ja, nee, daar's 'n good vibe going. Ja, veral met articles en so shit ken, you know, so wie jouself jy voel sig jy's in goeie hande. En dan manier. Ari is a wild card. Hy is amazing. Okay, dit is seker vir my die show wat nou opkom. Hoe lank is dit? Ja, dit is seker so 80 minutes. Ons gaan like 22 tracks doen, 7 nuwes, al die ou hits. Ja, full on show, man. Visuals, lekker. Klomp kameras. Boom. Ek bedoel, ek jy weet, niemand van ons het belang gestel om voor jy weet, een van 'n Instagram live cellphone kamera te staan en ons show te doen nie. So dis regtig cool dat ons op level 4, jy weet, 'n full-on production kan opset en jy weet die hele band daar te hê. So ons is almal super excited. Ja. And probably begin nervous. Ja, nee, verseker. But it's actually live. En ons het nogal lanklaas gejol. Het jy dit gaan fokus weer? Hey, ek het in lockdown innocence vir jam. Nee, ons kon nie op level 5 nie, ons het nou tot level 4 toe gegaan en rukkie terug het ons begin repeteer. So, ja.
Okay, you feel ready? Essential services, bro. Broadcasting. Amper. Ons oefen nou nog môre en Vrydag. En dan hooplik is ons ready. Sê jy vir ons na die tyd. Okay. All right. Okay, my dudes, thanks. Ek dink ons is pretty much ons tyd gestreke. Ons is al amper by 1 uur en 'n half. Tyd vlieg nog ons. Ek gaan nou sê, kry jou kaartjies by die Heuwels.co. Ja, dude, jy moet dit vat. Shameless. Wat? Self-promotion. Jy moet stap Wat vat. Kry eers die album wherever, right? Op enige platform. Yeah, but totally. Spotify, iTunes, Google Deezer. Play, Deezer. Deezer is pretty huge in South Africa. Ek was quite surprised. Ja, Daar's 'n hele paar mense wat dit like. Interesting. Ek dink is Vodafone's push, maar dis cool. ja, whatever works. Yeah, totally. Okay, thanks guys. It was lekker om te chat. Yeah, good luck. Yes, well, thanks man. Yeah, I'll be there. You'll be in your living room. Yeah. Wearing no pants. Telling your chick Dis to nou weer live. die beste deel. Dis nou weer die beste deel van hierdie show. Dis jy op jou broek. Jy het obviously nie 'n crowd daar in die mekaar. Daar's nie eens so 'n klein crowd. Nee, daar's net mense wat kameras beman en technical shit doen. Okay. Well, good luck guys. See Maar wat cool geweest is, ons gaan Zoom rooms opset. So jy kan die Zoom rooms join, which is quite cool. Soos wat ons hierdie podcast nou Yeah, that's opneem. awesome. Ja, so as jy by jou huis is in die show kyk, join die Zoom room. En ons gaan so 'n mechanic hê van as jy 'n song wil hoor, dan kan jy dit skryf op 'n piece of paper en dit like ophou. En Nice. dan sit ons jou gesig op die skerm. So, Oh, cool. So julle gaan 'n Zoom room hê met obviously een van die screens is die show en dan die res van die screens is ander mense wat saam met jou ons gaan ons gaan die Zoom room feed op die skerm sit saam met ons op stage. So ja. That sounds like a lot of fun. Ja. Okay, lekker guys. Shout vir die chat. Ja, awesome man. Okay, geniet Thanks, van die show. Hoop dit gaan goed. Awesome. Okay, lekker Thanks, bro. Okay, bye. Cheers.